Dit het so verskriklik moeilik geword om sterk te wees. Almal gaan weg. Ek is alleen, ek moet alles alleen doen. David Quinton, nou net verdomp op hy, man. Waar de hel moet ek die krag kry om voort te gaan? Pa is nie alleen nie. Ek weet nie hoeveel taf te wees nie. Pa het vir my en vir Hannah, vir Quinton. Al wat ons vra is liefde, pa. Dis al.